Hallo en welkom hier by Farm Space. Lamb Champs is om die draai. Julle moet julle kaartjies koop. Julle moet seker maak julle kom daar uit. Ons staan hier so saam met Christo Gryling. Hy is van Gryling Boerdery hierso net buite Sannieshof. Hy het ingeskryf, vleismarine ingeskryf. Kom ons hoor 'n bietjie wat sê hy. Kom ons hoor 'n bietjie wat sy verwagtinge is van Lamb Champs en dan maak hy ons sommer opgewonde daarby. Waar sê Christo, gaan dit? Nee, dit gaan goed. Dankie met jou Johan. Goed man, dankie vir jou tyd. So wat ek nou gesê het, Lamb Champs, om die draai, ons kan sien die skape hardloop hier agter jou rond. Vertel my so 'n bietjie, wat doen julle hier op die plaas? Ag, ek boer nou so oor 7 jaar hier so, wat ek nou self hier boer, ek het altyd so my pa geboer. Ons het so 'n klomp vleismarinos wat ek bietjie uitbrei en groot gaan en ons voer, vat hom deur die hele ketting vanaf hy gedek word tot hy lam tot slag, soos as hy deur die hele ketting. Ja, deur die hele ketting soos jy sê, dan op die einde van die dag. Tot by slag en dit is waar Lamb Champs nou hier sou kom. Ja. So sê my gaga, wat het jou gedryf daartoe? Dis nou die eerste jaar wat jy inskryf, as ek dit nie mis het nie. Ja, dis die eerste jaar wat ek nou inskryf. Ek het dit nou al vir 2 of 3 jaar wat ek het volg en is vir my interessant en toe het ek nou myself gedwing hier jaar om in te skryf. Laat die mense ook 'n bietjie proe my choppies. Hoe proe ordentlike choppies? Ja, laat hulle 'n bietjie Wes-Transvaal vleis kan proe. Daar's hy. En jy sê hierdie vleis gaan die mense se asem wegslaan. Sê my gou-gou, jou verwagting hierdie jaar van Lamb Champs. Wat dink jy gaan daar uitkom vir jou? Want ek wil gaan oor net om 'n bietjie kennis op te bou en te sien vir die bemarking vir die produk, want dit is my volgende stap in die boerdery om my ketting skakel nog een verder te vat en om 'n bietjie met mense kennis op te bou wat dit nou al lank al doen. So om my ware ketting yes, wat jy sê 'n bietjie te optimaliseer. Ja. Jou skape wat hier agter ons lekker besig is om te eet. Wat laat jou dink dat hierdie skape die lekkerste skaapvleis in Suid-Afrika het? Kyk, hier is vleis merino, is 'n baie goeie skaap, is 'n algemene goeie skaap in Suid-Afrika, maar hy's 'n baie goeie potensiale voerkraal skaap. Hy's nie vir net 'n vleis merino soos hulle hom noem nie. Hy tel lekker gewig op en dis wat my oog vang en ek is 'n vleis merino man. 'n Vleismerino man, ja. En jy sê dat hierdie vleismerino gaan daai kompetisie verseker wen. Ja, ons gaan groot. Ons gaan nie vir tweede plek nie. Gaan nie vir tweede plek nie. Gaan groot of gaan huis toe. Ja. En jy sê hierdie skape, jy maak hulle groot soos jou kinders, jy voer hulle mooi, jy hou hulle. Hulle is nie gestres nie. Daai vleis is so sag en sappig. Ja, nee wat. Ons voer hulle mooi. Ons vryf hulle kop ook so nou en dan. Ons gee hulle net nie name nie so. Net nie name nie. Jy kan ons nou nie dit aan hulle doen ja, nie, nee. So. Daar's hy. Christo, ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd. Sterkte. Mag dit goed gaan. En kom ons kyk of die lekkerste vleis in Suid-Afrika hierso van jou grond af kom. Dis reg. Dankie man. Sien julle daarso by Lamb Champs. Daar's hy. Daar het julle. Dit was Christo Gryling hierso van Gryling Boerdery net buite Sannieshof. Hy sê hulle is sappig, hy sê hulle is mooi groot gemaak, hulle koppies word gekrap. Daar is niks anders wat jou vleis so lekker gaan laat smaak. Kom ons kyk of die lekkerste vleis in Suid-Afrika van hier afkom. Dis Farm Space, ek sien jou by Lamb Champs, tot volgende keer.